Goedemorgen mense, hier van Glentana. Jy moet die mooi stukje uitsig wat ek nou gewys het, met een baie kalm see in die achtergrond, bietjie wolke in die ochend, dit bly een prachtige ochend. Dit is vandag sondag, en dis dag 17 van nationale inperking, en ek kan my begin indink dat dit moeiliker raak, dat dit moeiliker raak om aan te pas en om die situasie te aanvaar. En dis baie soortgelyk as wat ek in die tronk in Angola ervaar het, terwyl ek daar vir 837 dae in eensame opsluiting verkeer het. En seker so 2 jaar in my gevangeniskap, in bietjie korter, het ek een besoek van my vrou afgekry, en sy het toe vir my een boekie gebring. En die naam van hierdie boekie was Prison to Praise, geskryf deur 'n Amerikaanse kapelaan, Merlin Carruthers. En ek het hierdie boekie so gekyk, en daar is 'n prentjie van 'n tronkvenster op die voorblad, met 'n figuur wat so deur die tralies loer. En ek wou nie die boek lees nie, want dit het vir my gegaan, of ek het geredeneer, ek wil nie van iemand lees wat in die tronk is nie. Ek is reeds daar, dis moeilik genoeg. Maar hierdie boekie lees soos 'n uitdaging daar op die hoek van die tafeltjie, seker vir 'n paar maande. En is asof hierdie boekie my tacht, lees my, lees my, maar ek wou nie. En op 'n stadium, toe ek werkelijk waar, weet een van die punt bereik waar daar absoluut niks is om te doen nie, toe besluit ek, ek gaan nou die boekie lees, en ek het hom gevat en ek het hom begin lees. Prison to Praise. En in hierdie boekie sê Merlin Carruthers, jy moet die Here loof onder alle omstandighede. Of dit goed gaan met jou en of dit sleg gaan, jy moet die Here loof. En dit was vir my 'n baie moeilike konsep om te verstaan, want hoe loof en prys jy die Here omdat jy in die tronk is? Dis mos 'n slegte ding wat met jou gebeur het. En vir 2 jaar het ek nog net die Here vir die Here gebid en gesmeek, maak 'n einde aan hierdie gevangeniskap, bring 'n oplossing, laat ek aan huis toe gaan. Dit was baie moeilik. Dit was baie moeilik om Merlin Carruthers se konsep van dankbaarheid in die tronk in te bring. Loof en prys die Here om in alle omstandighede. Hoe loof en prys ek die Here omdat ek in die tronk is? Dit maak nie vir my sin nie. En dis asof Merlin Carruthers my uitdaag en sê, maar probeer dit, wat het jy om te verloor? Probeer dit net. En op 'n stadium, toe besluit ek, ek gaan nou niks meer vra nie, ek het vir 2 jaar net gevra. En ek besluit, ek gaan nou net die Here loof en prys, soos wat hierdie boekie Prison to Praise vir my sê. En ek het begin en gesê, dankie Here dat ek in hierdie tronk is. Ek loof en prys. Ek weet nie hoekom nie, maar ek sê nogtans vir u dankie daarvoor. 3 maande later, 3 maande waarin ek nooit die Here vir enige iets gevra het nie, maar vir hom dankie gesê het vir alles wat gebeur het met my, het die tronkdeure oopgeswaai en het my vryheid gekom. As ek na dit kyk,
die Heere loof en prijs onder alle omstandighede, dan gaan dit daar oor dat, dalk is dit wat bezig is om met my te gebeur vir my eie beswil. Misschien is dit tot my voordeel, dat die situasie gebeur waarin ek is. Misschien wou die Heere die tronk gebruik om iets met my te bereik, iets beters as wat ek was. Maar as dit so is, dan moet ek mos dankbaar wees. Dan moet ek mos die Heere loof en prys vir dit wat met my gebeur het. Ek, een jongman vraag my op een stadium en sê, om Wynand, as jy iets uit jou leven uit kan haal, wat sal het wees? Toe sê ek niks nie. Want as ek enige iets in my leven verander, dan sal ek nie wees wie ek nou, vandag, wie ek is, en waar ek is nie. Ek sou nie dieselfde mens gewees het nie. Nou kyk ons vas teen die inperking van die coronavirus. Hoe weet ons dat hierdie inperking nie oor ons gebring is, omdat God het gebruik om ons voor te berei, omdat God ons gebruik om ons in een beter situasie te bring. Is daar nie een goeie rede achter hierdie inperking nie? Net God sal weet. En hy weet. Ek denk in plaas daarvan dat ons nou net bid en smeek vir die einde van hierdie isolasie, dat ons bid en smeek vir die oorlewing van ons besighede en onsself, denk ek, dis tyd om die Heere te loof en prys vir die situasie waarin ons is, vir dit wat hy met ons wil doen, deur hierdie situasie. Die lesse wat hy ons wil leer, wat tot ons eie voordeel gaan wees, daarvoor moet ons dankbaar wees. Hierdie weekie wat voorlê, vandag, morgen, die rest van die week, die rest van die inperkingstyd, kom ons vra minder en kom ons gee meer aan die Heere. Kom ons gee meer lofprysinge. Kom ons wees dankbaar vir die situasie en met volle geloof en vertroue dat ons beter mense ander kan hierdie isolasie sal uitstap. Dat ons dalk beter voorbereid is vir wat ook al mag kom. Hoe weet ons wat kom as gevolg van die ekonomie wat in duie kan stort, as gevolg van geweld wat kan plaasvind? Hoe weet ons waarheen is ons op pad? Ons weet nie. Maar God weet. En God het net die beste van ons in gedagte. So kom ons loof en prys om hierdie week volkome. Kom ons vertrou op hom vir die week en die inperkingstyd en vir die rest van ons lewens wat voor lê. Mense, sterkte julle hierdie dag, daar wat kom, drink jou kondensmelk koffie, maak dit vir jouself so aangenaam as moontlik. En met dankbaarheid, met die wete, dat hier iets beters gaan wees vir ons na die virus, na die inperking, dat daar iets beters gaan wees, en kom ons wees eerder dankbaar, as om vies, kwaad en nors te wees, en die lewe vir jouself verskrikkelijk moeilik te maak. Ek glo, dat ek een beter mensie gaan uitstap. Ek dink op die ouwe einde is het elkeen se keuse wat hy van hierdie omstandigheid gaan maak. Ek was al deur hierdie proses, waar ek sê altyd, ek is geduld geleer in Angola. Geduld. Want ek was 'n baie ongeduldige mens. Ek kon nooit wag nie. Hierdie inperking is my baie makkeliker as Angola. Maar ek dink,
dalk word ons weer een bietjie geduld geleer. Of wat ook al. Weet net, ons Skepper, wat alles gemaakt het, weet die beste. Dankie.